Goeiemôre aan almal wat vanoggend saam luister. Hierdie week kyk ons na die tema disippelskap en na wat dit beteken om 'n disipel van Jesus te wees. Ek lees vanoggend vir ons Markus 1 vers 17. Toe sê Jesus vir hulle: "Kom hier, volg my en ek sal julle vissers van mense maak." Wanneer ons nadink oor disipelskap, is dit belangrik om te verstaan dat Jesus ons oproep om disippels te wees. In Markus sien ons hoe Jesus gewone mense, vissermanne, nader trek en hulle roep tot iets groter. Simon en Andreas was besig met hulle alledaagse werk toe Jesus hulle roep. Disipelskap begin dus met gewone mense, soos ek en jy, wat Jesus gehoorsaam volg. Jesus sê ook nie vir hulle om hulle self eers reg te kry nie, of dat hulle eers iets moet doen om hom dan te kan volg nie. Hy sê eenvoudig net vir hulle: "Volg my." En saam met dit sê Jesus ook: "Ek sal julle vissers van mense maak." Dit beteken dat Jesus self hulle sal toerus vir hierdie roeping. Dit is nie iets wat jy op jou eie gaan moet regkry nie, maar dit is 'n pad waarop Jesus saam met jou stap en waarin hy jou gaan verander, vorm en gaan gebruik. Nou ons word vandag toe nog geroep, nie net tot geloof nie, maar tot 'n lewe van aktiewe navolging. En dus is disipelskap 'n lewenswyse waarin Christus die middelpunt is. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U my roep om U te volg. Nie op grond van my verdienste nie, maar uit U genade alleen. Ek bely dat ek dikwels dink ek moet eers alles reg hê voor ek U kan dien. Maar U roep my net soos ek is. Here, help my en lei my om met vertroue op U roepstem te antwoord en my lewe in te rig om in U voetspore te volg. Amen.